by die vrug van die gees is nog 'n deel van dit gevind in ons wagte. Kom, kom, ons het dit sê. Ja, ja, ek het hierdie kos. Ja, ek het die kos. Ons het nog 'n piek met hulle. Wat sit? Nou, sit op die planning. As hy. Oh, lekker. Ja, het jy appels? Hierdie koffie onder. Oh, nee. Ag, nee. Puntloos. Puntloos. Ek kan puntloos en puntloos na opstaan en vir die kamera kyk asseblief. Sê jy ons is puntloos? Totaal. Ek het baie punt. Ek kan jou geloof. Ek kon nou. Welkom in Karantje saal. Ja, ja. Ons wou piknik hou uit. Jy weet jy het eindelijk nie gewerkt. Jy hoed werk nie so lekker nie. Het gesê jy moet die roos aantrek. En ek het dit wat 'n bietjie rooi strepe. Ja, dan moet jy dit oor 'n nis aantrek. En die mis is baie belangrik. Jy kan dit, ek moet dit nie mis. Sy wil dit nie mis. Ja, ek moet dit nie mis. Oké, ons gaan daar gaan nu terug, van die geest vandaag. Oké, okay, goed, dan gaan we niet. Alright, zit. Allemaal is rooi, allemaal dappels. Ja, dit. Ek het top onder my hem. Dat zijn. Oké, is dit ek speciaal die afwaai? Dit is die afwaai. Dat zijn. Goed. So, allemaal is rooi, allemaal dappels. So, ons is bezig met die? Appelreeks. Vrug. Nee, ons is bezig met die? Vrug van die geest. Yay! Oké, okay, dit is dan gelos, dit is 5 vers. 22 tot 23. Kan die kalak die chance uit? Ach, nee, as het beleef niet die doen. Ons gaan die vrucht van die geest opzien. Dit is. Oh, goodness. Nee, nee, dit is niet aan goodness. Ons begin met liefde. Altijd. Liefde. Vreugde. Vrede. Geduld. Geloof. Vriendelijkheid. Ai, nee. Gedachtigheid, vertrouwen. Hy is rooi rug. Jy moet net aan die regterkant staan. Ja ja. Ons het ek die brand. Sien jy die groen? So, ons doen appels nederigheid. Nederigheid swak aan appels. Want 'n appel is 'n fisieke nederigheid. Kinders wat baie doen en tog is dit 'n gewone appel, 'n gewone appel en jy kan baie goed doen. Wat kan jy doen dan? Almal hou van bal op jouself. Nee, en dat jy sjou hou van appeltaart. Ja. Ons kan so baie goed doen met appels. Nederigheid is om die mense te wees. Yes. As ons kyk na 'n voorbeeld van nederigheid, kan ons ook terug gaan na Jesus toe. Jesus stel vir ons altyd 'n goeie voorbeeld. So, absoluut. Wat beteken dit om die mense te wees? Appels is minder van jou en meer van Jesus. Hey, Johannes die Kers daar. Man, het geëindig. Hy weet dat ek spaai kom, hè. En daar is die nederigheid by. Okay, goed. So. So bad. Okay, so, vers, is die vers. Romeine 12 vers 16 sê, wees eensgesind onder mekaar, moenie hooghartig wees nie, maar skaar deur dat die nederig is, moenie eie wys wees nie. Okay, so, nog steeds, nou, het is nederigheid, ons weet ons nie minste wees, ons nie groot raad nie, okay, maar wat beteken dit? Goed, hier kom dit nou. Moe nederigheid is, dit sorry beteken. Ja, so, nou, hier kom die groot ding, hier kom dit baie, baie belangrijk ding. Okay, so, ons sê, Jesus gaan ons 'n voorbeeld stel. Hy wys vir ons dat ons 'n regtig nederigheid. Okay. So, ja. Nou nommer 1. Jesus is 'n koning. Ja. So Jesus is hy is 'n koning. Hy is baie groot. So, Jesus kon aarde toe as 'n mens. Dit is wow. Yeah. Hy was in die hemel. Hy is 'n koning. Hy is die seun van God. Hy's groot. Hy's almagtig. So hy kon aarde toe as 'n mens. Ja. Okay. Hy doen al die wonderwerke, hy preek. En dit wat hy gedoen het is ongelooflik. Okay. So in die laaste daar seker dat Jesus by sy disippels is, dat van pas.
gaan hy. En hy doen iets, ja, hy doen iets. Maar voordat Dolly kom, Karel, het eerst denk, okay, sorry. Nou, jy is te vinnig. Nou, in die Thailandse tyd het allemaal sandale gedra, so as jy dink ek, allemaal sandale gedra. Syn jaren mense. En niemand het keire gehad, is dit ons geloop. So as jy nou vir Karel gaan keire, as jy vir Karel gaan keire, dan kom vir huis, dan trek jy skoene, ja, dan trek jy skoene uit, dan was jy gaan jou voete. Ja, ek dink ek sal dit ooit doen. Ja, okay. So, gewoonlik die laagste, minste slaaf, die gewoonlik die voete gewas. Want dis nie baie lekker werk om te doen nie. Ja, so, nou, dan was jy voete en dan so goed, dis kon gaan jou huis. Okay. So, dis cool. Okay, so Jesus, hier is die wonderlike ding. So Jesus, die laaste ooit dat hy gaan saam sy disippels wees. Hulle het saam geëet en alles. Okay. So Jesus gaan dan gaan haal 'n houer, 'n kommer water. En dan hy jas, en hy gaan, sit, en Jesus gaan was elke disipel se voete. Jesus wat groot en almagtig en awesome is, en hy gaan, en sit, ja, wat nie eens die minste een wil doen nie. Ja. En hy gaan was as disipel se voete. Nou, hoekom het hy dit gedoen? Dis nie omdat hy al gehou van skoon voete is. Hy het geweet, ons moet 'n voorbeeld hê van wat te teken dit om nederig te wees. Hy het geweet, so, hy het ons gaan wys wat te teken dit om nederig te wees. Okay, so, hier is dit. Ons moet mekaar kan dien. Dit beteken, ek kan dinge doen vir ander. Ja. Al vat, is dit so jou appel? Is die appel wat sy vir ons gegeet, maar nie wil? Ja. Okay. So, nederigheid is om te doen, al is dit nou lekker nie, al wat ek gaan is my vaat, maar om het toch steeds te doen, want is lief van die Heere, is lief van die mens. So, daar voorbeeld, Jesus stel in Matthäus, toen ek het 28 sê, so is het ook in die seun van die mens. Hy het nie gekom om gediend te word nie, maar om te dien en sy lere te gee aan sy wilstruis te doen. Amper daar. Dis reg wat jy gesê. So onthou. Dit is net langer. Ja, nee, dit is baie langer. So, Jesus het ons voorbeeld ontstel, of is jou om mekaar te dien, om mekaar te help, te ondersteun, om dinge te doen en om nooit iets terug te verwag nie. Ek doen dit, want ek is lief vir die Here. Yes. So dit is beskrik belangrik, dit is baie belangrik. Dus ek kom, al hou ek van iemand nie, ek gaan hulle help, ek is lief vir die Here. Al is ek kwaad vir my broer of my sus, gelukkig hy van my. Ja. So is ek kwaad vir my broer of my sussie vandag, ek gaan nog steeds vriendelik wees met hulle. Yes. En hulle help met iets, of wat ek wil doen, want ek is lief vir die Here. Dis om nederig te wees. Maar ek sê, Jesus sê dit is sy 12 disippels, onthou, as iemand eerste wil wees, moet hy laaste wees, van allemaal en allemaal sit na wees. Okay, so as jy eerst moet jy laas het, maar dit is het belangrijk te sê, ek gaan nie goed doen, so die eerste kan wees. Nee, so ek gaan nie goed doen, dat ek is lief vir jylle. Yes. Dit is al. Yes. So nederigheid is nie net om die minste te doen, so ek gaan niks nie te doen. Dit gaan nie, dit is huge eindelijk. Ja. Dit gaan om Jesus sy voorbeeld te volg. Kijk, so. Stem. Ons wil Jesus' voorbeeld volg en ons wil nederig wees, want ons dit is so lekker om die Heere te dien. Dit is so lekker om die Heere te dien. Dit is so lekker om die Heere te dien. Dit is so lekker om die Heere te dien. Dit is so lekker.